Hallo liewe Leoriesmaat. Hierdie kwartaal se werksweekies is kort, maar ons het baie werk om af te handel. Eerstens wil ek gou met jou gesels oor die assesserings wat ons hierdie kwartaal gaan aanpak. So hierdie kwartaal het ons 3 formele assesseringstake, taak 5, 6 en 7. Taak 5 is jou skryftaak waar jy 'n verhalende opstel gaan moet voltooi vir 50 punte. Taak 6 is die mondeling. Hier gaan jy hierdie keer 'n voorbereide toespraak hê. Taak 7 is dan jou halfjaar eksamen. Nou let wel dat hierdie eksamen uit 2 vraestelle tel. Ons het vraestel 1 wat die taalvraestel is. Hy bestaan uit begrip, opsomming en jou taalafdeling. Dan het ons ook vraestel 2 letterkunde waar jy geassesseer gaan word op die gedigte. Dan hierdie week se taalafdeling kyk ons na die byvoeglike naamwoord. So jou byvoeglike naamwoord word gebruik om jou selfstandige naamwoord te beskryf, om vir ons bietjie meer inligting te gee van die selfstandige naamwoord. 'n Byvoeglike naamwoord kan geïdentifiseer word deur te kyk of hy 'n intensiewe vorm het. Onthou baie belangrik, met 'n intensiewe vorm word die woord altyd vasgeskryf. 'n Intensiewe vorm is altyd een woord. Soos byvoorbeeld grasgroen. Een woord, nie aparte woordjies nie, maar een woord. 'n Byvoeglike naamwoord het ook trappe van vergelyking. As ons groen as 'n voorbeeld gebruik, groen, groener, groenste. Ons trappe van vergelyking bestaan uit verskillende trappe. Jou eerste trap is jou stellende trap, groot. Dan jou tweede trap is vergrotend, groter. En jou derde trap is jou oortreffende trap, grootste. Nou wat belangrik hier is, wanneer jy woorde het wat meer as een lettergreep het, soos byvoorbeeld asemrowend, dan het jou vergrotende en oortreffende trap die nodig om met meer en mees aangedui te word. So meer asemrowend, mees asemrowend. So enige woorde wat meer as een lettergreep het en wat op e eindig, kry meer en mees. Baie belangrik, en dit is 'n fout wat baie mense doen, is ons praat verkeerd deur mees en ste saam te gebruik in die oortreffende trap. Baie mense praat van die mees asemrowendste of die mees intelligentste. Ons kan nie so praat nie, dis verkeerd. Dit is die mees asemrowende of mees intelligente of die intelligentste, maar mees en ste kan nie saam gebruik word in die oortreffende trap nie. Dan kan ons byvoeglike naamwoord ook saam met 'n voornaamwoord optree, en dan kan hy ook as attributief of predikatief gebruik word. So hoe kan ons tussen die attributief en die predikatiewe vorm of gebruik onderskei? Onthou dit soos volg. Attributief, A, is ons eerste letter in die alfabet, hy staan voor alles. So wanneer die byvoeglike naamwoord voor jou selfstandige naamwoord staan, dan is hy attributief. Byvoorbeeld, die lang man is my oom. So lang is ons byvoeglike naamwoord, hy staan voor ons selfstandige naamwoord wat man is. So die lang attributief, man is my oom. Wanneer hy predikatief is, staan hy agter die selfstandige naamwoord en dikwels ondergaan hy 'n vormverandering. Kom ons kyk na die voorbeeld, die man wat lank is. So wat beskryf ons selfstandige naamwoord? Die woordjie lank. Dit is ons byvoeglike naamwoord. Hy staan na die selfstandige naamwoord in die sin, wat hom dan predikatief maak. Hierso is 'n paar voorbeelde van hoe 'n woord vormverandering ondergaan. So dikwels, as ons praat van hy staan met 'n gebuigde pyp. Gebuigde beskryf pyp, so gebuigde is ons byvoeglike naamwoord. Pyp is ons by selfstandige naamwoord. Maar as ons hom predikatief gebruik, hy staan met 'n geboë hoof by die
graf. So sy kop is gebuig, maar ons skryf dit as gebo. Of die voorbeeld, hy dink aan die saak, dink, staan voor die selfstandige naamwoord, hy is attributief, maar kom ons gebruik hom predikatief, dit is 'n deurdagte saak. En dan laastens word die byvoeglike naamwoord in vaste verbindings gebruik. So kom ons recap gou-gou, wat presies moet jy alles doen? Uit jou handboek uit, aktiwiteit 2 op bladsy 80, dis die onderhoud, waar jy iemand by die huis of 'n maat kan vra om dit saam met jou te voltooi. Dan aktiwiteit 3 op bladsy 80 tot 82, aktiwiteit 6 op bladsy 84 tot 85, aktiwiteit 7 op bladsy 85, as ook aktiwiteit 8 op bladsy 86 tot 87. Dan wanneer al die taalwerk afgehandel is, gaan jy die drama lees, testament, spreekbeurt 175 tot 339 en dan gaan jy vrae 42 tot 43 antwoord soos in die skyfie gevra word. Alright, ek hoop jou eerste week was darm nie te rof nie en dat jy 'n lekker naweek gaan hê. Dan hoor jy my weer volgende week. Geniet die naweek.